Hallo maatjies en baie welkom by dag 5 van ons veldtog. Gesonde aanraking teenoor ongesonde aanraking. 'n Hoë 5, 'n handdruk of 'n drukkie wat jy kies is goed, maar geheimsinnige, gedwonge of ongemaklike aanrakings is nooit reg nie. Vandag se Bybelversie kom uit Joshua 1 vers 9 en dit sê: "Wees sterk en vertrou my met alles in jou. Moenie vir iets of iemand skrik of bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou waar ook al jy gaan." Ons grenswenk vir vandag is dat jy skuld niemand 'n drukkie nie. Ouers en kerklidmate, vra altyd toestemming voor jy kinders drukkies gee. Wil jy 'n drukkie hê? Respekteer hulle nee. Kinders, as jy nie 'n drukkie wil hê nie, sê nee dankie. Dit is baie dapper. Hierdie episode is vir jou gebring deur die Adventiste Kinderbediening Departement van die Noordelike Konferensie.